Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. B is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Pip is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur Alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand. Sjoe, Millie, dis darem lekker om hier in Alfabetland te wees. Ja, Silly. Alfabetland is my gunsteling plek. En nou kan ons lekker takies doen. Takkies. Ek sien niks takkies nie. Nee, nie takkies nie. Takies. Dit is iets wat ons doen. En wat ons vandag gaan doen in Alfabetland is om al die speelgoed in hulle regte bokse te sit. Dis ons taak vir die dag. Millie, Pip weet nie hoe ons gaan besluit watter speelgoed in watter bokse kom nie. Toe maar Pip, ek weet hoe ons gaan maak. En ons gaan die maatjies by die huis vra om ons te help. O ja, ek het vergeet van die maatjies. Maatjies, sal julle ons asseblief help om die speelgoed in die regte bokse te sit? Ja! Julle sal. Millie, die maatjies sê hulle gaan ons mooi help. Baie dankie maatjies. Kyk, hier is 4 bokse. 1 2 3 4. En elkeen van die bokse het 'n letter van die alfabet op. Dis ons werk om te besluit watter klankie die letter maak. En dan moet ons die speelding soek wat met daardie klankie begin en dit in die regte boks sit. Pip dink dit klink baie lekker. Ja, dit is. En die beste van alles, as ons klaar al die speelgoed in hulle bokse gesit het, mag ons hierdie geheime briefie oopmaak. 'n Geheime briefie. O, Millie, dit klink sommer baie geheimsinnig. Bedoel jy dalk geheimsinnig? Dis reg. Ons weet nie wat in die briefie staan nie. Dis 'n geheim. Ek dink dis 'n geheime verrassing. Millie, Pip kan nie wag om te weet wat die verrassing is nie. Kom ons begin sommer dadelik om die speelgoed uit te sorteer. Bedoel jy dalk sorteer? Dis reg, sodat ons elke speelding sit waar dit hoort. Nou maar goed, kom ons begin. Waar is ons eerste boks? Ek dink dis hierdie een. Hy het die letter A op. O, en dit maak die klankie A. Ek weet hoe mense dit skryf. Kom maatjies, skryf dit saam met my. Maatjies, wat sien julle wat met 'n A klankie begin? Die albasters, die borrels, Carly my pop of die donkie. Albasters! Dis reg, goeie werk. Dis die albasters. Silly, kom ons sit dit sommer in die boks. Watter boks is volgende, Millie? Ek dink dis die een met die letter B op. O, en dit maak die klankie B. Kom maatjies, kom ons skryf dit saam. Mooi skoot. Kom ons soek nou die speelding wat met die B klankie begin. Die borrels, Carly my pop of die donkie. Borrels! Maatjies, julle het dit gekry. Kom ons sit die borrels in sy boks. Mooi skoot. Baie dankie, Silly. Watter boks is volgende? Pip is nie seker nie. Pip, dis hierdie een met die letter C op. Soos in die see by die strand. Dis hoe dit klink, ja. Maar die letter C maak in Afrikaans baie keer die klankie K, soos in die naam Kobus. En die naam Carly. Dis reg, Silly. Kan julle raai, maatjies, watter van die speelgoed se naam begin met 'n K? Carly, my pop of die donkie? Carly! Dis my pop Carly. En jy is so lief vir haar. Sal jy vir haar in die boks sit? Ja, Millie. Dankie. Lekker slaap, Carly. Daar sy. Nou is daar net een speelding oor. Ja, die donkie. In watter boks dink jy kom die donkie? Is dit dalk die een met die letter D? Dis reg. Die letter D maak die klankie D. Maatjies, sal julle die klankie D saam met Silly skryf? Millie, sit vinnig die donkie in sy boks, want dan is al die speelgoed gesorteer en dan kan ons die geheime briefie lees. Silly, wil jy dalk die briefie oopmaak? Ja, Millie, asseblief. Millie, Pip weet nie so mooi hoe om groot woorde te lees nie. Toe maar. Jy het mooi oopgemaak, so ek sal vir ons die briefie lees. Liewe Millie, Silly, Pip en maatjies. Omdat julle so mooi gehelp het om al die speelgoed te bære, mag julle nou 'n spesiale liedjie luister. En as julle wil, kan julle bietjie dans. Maar eers moet julle raai in watter boks die liedjie wegkruip. Hier is 'n leidraad. Die liedjie kruip weg by die speelding wat ons kan blaas wanneer ons daarmee speel. Watter speelding blaas ons as ons daarmee speel? Dit is nie die albasters nie, want ons rol hulle. En dis nie jou pop Carly nie, want jy gee mos vir haar drukkies. Dan het ons nog net die borrels en die donkie. Wat dink julle, maatjies? Borrels! Mooi, dis die borrels. Ons blaas borrels. Dit beteken die liedjie kruip weg in die B-boks. Kom ons kyk. Borrels, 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 ons gaan borrels blaas. Borrels, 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 kyk nou net hoe snaaks. Hou jou asem op, sit jou lippe by mekaar. Kyk net al die borrels wat ons blaas. Borrels, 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 ons gaan borrels blaas. Borrels, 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 kyk nou net hoe snaaks. Hou jou asem op, sit jou lippe by mekaar. Kyk net al die borrels wat ons blaas. Hou jou asem op, sit jou lippe by mekaar. Kyk net al die borrels wat ons blaas. Silly, ons is nou amper gereed om huis toe te gaan. Maar eers moet ons al die bokse in die regte volgorde pak. En hier is die eerste letter A. Daar sy. En dan die tweede letter B. En die volgende letter is C. Daar sy. En die laaste letter is D. A, B, C, D. Net so. Sjoe, Millie. Pip is nou gereed vir sy slaapie. Ek dink ons kan maar huis toe gaan. Tata maatjies, ons sien julle volgende keer in Alfabetland. Tata maatjies! Gunstelingland. Alfabetland, op 'n reis hand aan hand.